gesê het, dit is vandag 'n baie spesiale dag by ons hier by Hoërskool Outeniqua om vir Warrick terug te verwelkom. Ek en sy paadjie kom al 'n hele paar jaar. Ek sal nooit vergeet nie, dit was in 2008, wat ook dan nou 'n hele ruk terug is. Toe was hy nog in graad 7 en hy toe nou vir SWD se onder 13 kruiwenweekspan plek gekry en hulle die dag daar by Outeniqua Hoërskool geoefen en op 'n Saterdag en ek het soontoe gegaan om 'n bietjie te gaan kyk hoe lyk die talent wat die jaar daarna na ons toe sou kom in 2009. Op daai stadium was Warrick nog nie ingeskryf hier by ons nie en tannie Christine Botha wat hier voor by die ontvang sit, haar seun het ook in daai span gespeel. En ek het nog haar op die paviljoen gesit en toe kom sy na my toe en toe sê sy, luister, sien jy daai ouetjie wat daar so hardloop met die bal? Julle moet hom kry in Outeniqua, hy's goed. En ek het hom so gesit en kyk en ek het besef, hy het ongelooflike talent. En 2009 het Warrick hier by ons begin. Hy kom daar van Nysna se wêreld af en in 2009 was hy hier in graad 8. En van graad 8 af kon ons dadelik sien, maar dit is nie 'n normale persoon hierdie nie. Dis 'n seun met, ek wou eers sê 'n normale ou nie, maar hy's nie 'n gewone persoon as dit kom by talent, maniere en 'n klomp ander goed nie. Van die begin af, en ek dink die graad 8's moet mooi luister, van die begin af het Warrick sy stempel afgedruk by die koshuis en by die skool. Nie net omdat hy kon rugby speel nie, maar ook omdat hy een van die gehoorsaamste, loyaalste en betroubaarste kwaggas is en was wat ek nog ooit gesien het. En ek dink dis hoekom hy eventueel geëindig het waar hy vandag hier sit as 'n ou wat sê hy het ook die Wêreldbeker vasgehou. Warrick het vir 5 jaar hier rugby gespeel, hy het vir 5 jaar hier skool gegaan en hy was 5 jaar lank ook 'n beierstehuiser wat diep spore daar ook getrap het. Dis vir ons vandag baie lekker, Warrick, om vir jou terug te hê. Baie dankie dat jy ons kom groet het, maar ek wil ook vir jou sê baie dankie dat jy 'n kwagga was en nog steeds 'n kwagga is en ook ons skool met al ons waardes elke dag uitleef. En ek weet hy's definitief nie skaam om te sê hy was in Outeniqua nie. So Warrick, baie geluk ook van ons kant af. Baie welkom hier by ons en geniet ook die oomblik saam met hierdie jong kwaggas. Ek dink dit is baie belangrik vir ons almal. Goeiemiddag kwaggas. Is my spesiaal om hier te kan staan vandag. Ek was nooit gewoonlik aan die kant nie. Ek het ook altyd gesit. So die is ook vir my maar net so nuut om hier te staan en praat soos wat dit vir julle is om my hier so te kan sien, maar ek wil net vir julle sê is regkryt om terug te wees hier so en is goed om te kan sien dat hier steeds mense is. Ek het nou met meneer Foster gepraat en hy sê vir my die getalle wat inskryf elke jaar. Jy weet, het is goed om te kan sien dat mense steeds deel wil wees van Outeniqua en van kwaggas en as vir ons, vir my was dit 'n groot voorreg om in die skool te wees. Ek wou altyd hiernaartoe gekom het en meneer Kloete het my die geleentheid gegee om hiernaartoe te kan kom en ja, ek stap al 'n lang pad met hulle en as dit nie vir hulle was, dink ek die grondslag sou kry gewees het en gelê gewees het vir my nie. Ja, ek dink by tye by die Wêreldbeker was dit ook vir ons baie moeilik geweest. Ek meen, ons het baie kritiek ervaar en alles, maar wat ons regtig positief gehou het was die manier hoe Suid-Afrika geondersteun het. Ek dink die hele land, 57 miljoen mense se boodskappe wat deurgekom het en ons kon net weet in daai oomblik hoor ons is nie alleen nie. Ons het die mense wat daar is wat deelneem aan die Wêreldbeker en het ons ook die ondersteuning van die mense terug by die huis. So as goed om te kan weet dat ek altyd hiernaartoe kan kom en ek het die ondersteuning van Outeniqua. As vir my kry om deel te kan wees van die skool en dan ook kry om mense altyd agter ons te hê wat daar buite is. En as jy vir my enigstens moeite om vir mense te sê ek is van Outeniqua nie. En daarom wil ek my boodskap aan julle vandag is net om mekaar te ondersteun. Ek meen as jy buite kan wees en jy weet hier's 1000 ander Outeniqua
kwaggas kinders wat hier sit, wat jou kan ondersteun, dink ek, jy kan doen net wat ook al jy wil en jy sal dit kan maak, want ons is mense wat mekaar ondersteun, maak nie saak of jy sport, kultuur of 'n akademie wil vorentoe gaan. Ek dink ons almal, as ons kan besef dat dit is maar net die beginpunt, maar ondersteuning en liefde is maar alles wat ons kan kry van mekaar af. Aan die voet van trotse